Wanneer ons tyd spandeer in die natuur, dan is ons ingestel daarop om te hoor wanneer daardie boom se blare ritsel. Ons is ingestel op voetstappe, geluide, want 'n dier mag hier naby wees en dan kan ons nie wag om daardie dier eerste raak te sien nie. Ons hoor ook kilometers ver waar daar 'n geluid is. Maar is ons ingestel op daardie stem wat jou elke dag roep, op daardie stem wat elke dag met ons praat? Daardie stem wat ons eerste moet raak sien. Daar in Johannes 10 lees ons van daar is een goeie herder. Daar is die goeie herder wat jou goeie herder is en wat jou roep. Sy stem wat elke dag roep sodat jy hom eerste kan hoor, sodat jy sy teenwoordigheid kan ervaar. Mag jy vandag in hierdie oomblik besef, jou herder roep jou. Dit is daardie stem wat ons hoor. Daardie stem wat gedurig, elke dag, elke oomblik teenwoordig is. Mag jy jou herder hoor, want hy roep jou.